Kom, kom maatjies, kom nader. Dit is tyd vir Kleine Hartjies Bybelhoekie. Wie maak alles? Van die heel begin af was God daar. Daar was nog niks op die aarde nie en alles was donker en stil. Toe het God die hemel en die aarde gemaak. God sê: "Laat daar lig wees." En daar was lig. Die groot helder lig noem hy die son om in die dag te skyn. Hy maak ook die maan en blink sterretjies om die nag te verlig. God maak die groot see met visse en allerlei seediere wat swem. Hy maak die droë grond, die groen velde, die hoë berge en baie mooi strande. Hy laat sagte gras, groen bome en kleurvolle blommetjies groei. Daarna maak God die diere. Hy maak voeltjies wat sing, bye wat zoem en skoenlappers wat fladder. Hy maak leeu's, olifante, kameelperde, hassies en kuitjies en baie ander diere wat loop, spring en kruip. En elke keer kyk God na alles wat hy gemaak het en sê: "Dit is goed." Toe maak God iets baie spesiaal, die mens. Hy maak 'n man met die naam Adam en 'n vrou met die naam Eva. Hulle woon op God se mooi aarde en moet mooi daarna kyk en daarvoor sorg. Hulle moet vir God lief wees en hom vertrou. God kyk na alles wat hy gemaak het, groot, klein, die son, die maan, die diere, die bome en die mens, en hy is baie tevrede. Alles was baie mooi. Dankie Here dat ek ook op die mooi aarde kan bly. Tot volgende keer, soet wees.